People attending today's CP, HNP and AWB gathering at Church Square in Pretoria to hand over their firearms to the police for safekeeping during the meeting. CP Security Chief Andries Beyers said the police had emphasized that the ban on the carrying of weapons at public meetings was already in force. The United States is looking into the military option. Dit heeft baie goed geklink. Gelukkig dat ken jy die land. Maar hulle ken nie die woorde nie. Ja, dat is ook een van verhaal. Ken jy die land waar die boere volvoeren? Uit die land is die wereld vir my. En vers 2, diezelfde woorden. Ken jy die land waar die boere volvoeren? Land met sy berge terrasse gekroon. Land met sy reine so wyd en so vry. Uit die land is die wereld vir my. Ken jy die land? Ken jy die land? Ken jy die land waar die boere volwoon? Ken jy die land waar die boere volwoon? Uit die land is Suid-Afrika. Ons sal saam die donker toekoms zijn, om als kind te spelen overweg. Met ons hoge en opnieuw, ons oranje. Dit is prachtig, mensen. Transvaalse volkslied. Als je opstaat. Volkslied. Iemand zingen. Het mag ze. Ik geef dat voor helden. Ons is saam as 'n volk een van môre. Daarom sing ons wil vry wees. Welkom aan ons leiers wat hier ook vandaag is. Dokter.
Is meneer Mani Marits op sy perd? Kan ons nie ken gij dat volk as 'n volk saamstem nie? Kom ons probeer. Ken gij dat volk voor alle moed en toch zo lang verknecht het hier veroverd goed en bloed voor vrijheid en voor recht. Zonder de slag dat we maken, ons lijden is voorbij. Roepen we zien en onze dagen, dat vrije volk zijn wij. Dat vrije volk, dat vrije volk, dat vrije volk zijn Geachte vrienden, meneer Dam. Aan die woord gestel het en nogmaals geluk met die uitslag van Potchefstroom. Vrienden, u moet maar verskoon, dit is 'n moontlikheid vir die nuwe Suid-Afrika. Dat alles in mekaar stort. Ek vra asseblief vir u, dat die mense wat hier voor is, asseblief maar moet sit, sodat ons almal die verhoog kan sien. Die eerste vers, die Heer is groot, waar Sion's top omwentel uit die dieptes op en wat daarop volg. Die Heer is groot, waar Sion's top omwentel uit die dieptes op. Hy is lofwaardig, maar verheerlijk. Die berg en stad en zonglans nemen, en Sion teen die noorden,
Die woord van die Here spreek nou tot hierdie skare uit 1 Konings hoofstuk 18. Die eerste gedeelte van hierdie hoofstuk handel oor die invoering van die Baal godsdiens, die afgodediens, deur koning Agab, en dan die reaksie van Elia daarop in opdrag van die Here. Ons lees vanaf die 16de vers. En Obadja het Agab tegemoet gegaan en hom dit meegedeel, en Agab het Elia tegemoet gegaan. En net toe Agab Elia sien, vra Agab vir hom: is dit jy, jou beroerder van Israel? Toe sê hy: ek het Israel nie in beroering gebring nie, maar u en u familie, deurdat u die gebooie van die Here verlaat het en agter die Baals aangeloop het. Stuur dan nou, laat die hele Israel by my bymekaar kom op die berg Karmel, ook die 450 profete van Baal en die 400 profete van Asjera, wat aan die tafel van Isebel eet. En Agab het gestuur onder al die kinders van Israel en die profete op die berg Karmel by mekaar laat kom. En Elia het nader gekom na die hele volk en gesê: hoe lang hink julle op twee gedagtes? As die Here God is, volg hom na. En as Baal dit is, volg hom na. Maar die volk het hom niks geantwoord nie. En nadat Elia die stryd met die Baalpriesters gewen het in die naam van die lewende God, het hierdie volk soos volg geantwoord. En toe die hele volk dit sien, het hulle op hulle aangesig geval en gesê: die Here, hy is God. Die Here, hy is God. Ons buig nou in aanbidding voor die Here. Ewige en almagtige God, skepper van die eindes van die aarde, hierdie groot skare van Christen-Afrikaners en blanke Christene wat hier saam met ons vergader is, buig met belydenis en in aanbidding voor u, met die belydenis dat u die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, die enige waaragtige God is, wat u self in u woord en in Jesus Christus onze Here aan ons geopenbaar het. Hierdie skare buig voor u in naam van 'n volk rondom die voortbestaan van die Christelike godsdiens, want Here, godsdienstvryheid het in ons dag in hierdie land geword godsdiensgelykheid, waarin die Baals gelykgestel word met u die lewende God. Die eie ek God van die ateïs en die communis, van die Mohammedaan en die Boeddhist en die Hindoe. En Here, daarom is u toornig oor ons en beleef ons in die natuur daarbuiten die versengende strale van die son en die vernietigende droogtes. Maar gee Here dat vanuit hierdie skare vanmôre ons sal opstaan voor die keuse. Die Here, hy is onze God. En dat daarom die Baals uit die eie hart en uit die weer uit die lewe van ons volk geweer sal word. Waar die afgod gedien en aanbid word. Ons bid, Here, dat u nie die volk sal straf vanweë die gebeure daar nie, maar dat u genadig sal wees. Bekeer ons hart tot u, sodat ons tot u kan bekeer en kan lewe. Bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en zaligmaker, deur wie ons die toegang tot u, die Vaderhart, het. Ontvang
ontferm U oor ons, Here. Ontferm U oor ons. En gee dat U wat volkere en nasies in aansien geroep het, en ook ons hier aan die suidpunt van Afrika geplant het. Dat ons in die erkenning, Here, dat ons in die erkenning van U handewerk, alles in die vermoë sal stel, om op die 17de Maart te voorkom, dat hierdie volk vernietig sal word, en daarmee saam die Christendom aan die suidpunt van Afrika. Here, dat U naam nie uitgewis sal word uit ons volkslewe en uit ons bestaan en uit ons vader. Vriende, ek sê baie dankie vir professor van Staden, asook vir mevrou Rona Kloete wat vir ons hiervoor gegaan het met die lei van die sang. Ek wil ook sommer nou sê baie dankie aan ons vriende van die polisie en die verkeersafdeling wat vir ons gehelp het met hulle werksaamhede. Ons is dankbaar vir meneer Berg van Lochem en meneer Piet van der Kooi vir die daarstelling van hierdie verhoog. My dank aan mevrou Ena Boshoff vir die mooi ruikers en blomme rangskikkings wat u hier sien. En dan ook aan ons vriend Paul Verseer vir sy reëlings en vir al die bydraes wat u vandag hier gemaak het. Vriende, ek sê vir u baie hartlik welkom vanmôre op hierdie geskiedkundige terrein. Hierdie terrein waar soveel taferele in ons volkse geskiedenis afgespeel het. Hier waar die standbeeld van president Kruger, die symbool van stryd en vryheid, ook by ons is. Ek sê baie welkom aan ons drie sprekers van die leiers van die onderskeie organisasies. Ek sal hulle later weer aan die woord stel. Hartlik welkom vriende aan een en almal van u op hierdie besondere dag. I want to welcome you who have come to listen to us today and who are willing to work and to fight for our survival. Vriende, in 1960, met daardie referendum toe ons die vryheid van ons republiek gekry het, het ek op hierdie selfde kerkplein, daar aan die suidekant, aan wyle Dr. Verwoerd, 'n adres oorhandig namens die studente van Pretoria. Vandag, vriende, het hy ook sy lewe afgelê, soos baie ander van ons voorgangers. Hy wat ook sy lewe gegee het vir ons stryd en ons vryheid. Hy is vandag nie hier nie, maar mevrou Betsy Verwoerd het vir ons die volgende boodskap gestuur en ek lees dit nou aan u voor. Liewe volks- en geesgenote, in hierdie dae kan ek nie anders nie as om terug te lewe in die gebeure van die 60er jare. Ons van daardie tyd het ook te staan gekom voor 'n referendum. Ons was jong, deel van 'n geslag wat in 'n bittere stryd die onafhanklikheid van die twee boererepublieke verloor het, maar die ideaal nie prysgegee het nie. En skielik was daar 'n geleentheid om daardie ideaal te verwesenlik. Met 'n referendum kon ons deur ja te stem weer 'n vrye republiek word. Die volk was verdeel soos nou ook. Daar was die vreesagtiges wat net 'n donker toekoms kon sien as die ja-stem sou wen. Wat sou van ons ekonomie word? Ons handel? Wie sou ons beskerm as ons aangeval word as Engeland nie met ons is nie? Nie het hulle gesê, geen weerlose republiek nie. Daarteenoor het ja mense toe teruggekyk na die geskiedenis, na die wonderwerke uit die hoër hand wat hulle in stand gehou het in hulle hoogste nood. Ook waar daar teleurstellings was, weer op sy tyd die uitredding gegee. Ons het gesê die tyd van wonderwerke is nie verby nie. Ons het al ons tyd en kragte ingespan
om elke stemgeregtigde na die stembus te bring, om na sy eerlike oortuiging te stem. Baie, miskien ook nie so baie nie, want ons onthou nog die vreugde toe die klinkende oorwinning van die ja's aangekondig is, en dit vir ons die verhoring van baie gebede was. Ook onthou ons die jare van vrede en voorspoed, veiligheid en geluk, wat daarop gevolg het. Maar bose magte het voortgewoeker, en hoe het dinge nie verander nie? Hoe belewe ons nie afwyking van die Bybel nie? Fisiese onveiligheid, armoede en gebrek aan lewensmoed nie. Hoe donker lyk ons toekoms nie? My boodskap is net, dat ons nie bang mag wees nie, dat ons in alle omstandighede die geloof moet behou, dat alles wat gebeur uit die wilsbeskikking kom van die almagtige skepper van hemel en aarde. Wie se wee nie ons wee is nie, en wie se gedagtes ver bo ons gedagtes is. In hierdie tyd is dit dan vir ons anders as in 1960. Die ja-stem vandag bevestig die voortsetting van die huidige verwarde toestand, terwyl die nee-stem strewe na geregtigheid vir elke volksgroep in sy eie gebied, vir sy eie mense. Laat ons dan ter harte neem die woord van Jesaja 30 vers 15. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê, as ook in die ou sangvers uit my kinderdae, Sang 292. Rus my siel, jou God is koning, heel die wêreld sy gebied. Alles wissel op sy werke, maar hy self verander nie. Dit die boodskap van mevrou Betsy Verwoerd aan u. Vriende, ons gee nou geleentheid vir die 3 leiers se kort boodskappe, en ek vra vir Dr. Andries Treurnig, die hoofleier van die Konservatiewe Party, om u nou toe te spreek. Meneer de voorzitter, meneer Marais, meneer de Blanche, dames en heren, geachte vrienden, ons komt niet hier betoog tegen andere volken en andere regerings niet. Ons komt hier niet vanmorgen hier, leiders, wat niet die verschil weet tussen onderhandeling en oorgave niet. Ons kom nie ja sê vir ons eie volk se onderwerping aan vreemdes. Ons kom nie ja sê vir oorheersing deur kommuniste en terroriste nie. Ons kom om vir 'n klein volk te pleit, wat klein naas al die ander volke staan, dat ook ons nageslag afsonderlik en trots en vry sal bly voortbestaan in ons eie vaderland. Ons hier op die verhoog is algeheel eensstemmig, veral op 2 punte. Die een is om te beklemtoon die selfbeskikkingsreg van ons volk naast die van ander. En die ander is 'n eensstemmige verwerping van wat meneer de Klerk voorstaan en wat by Codesa besig is om plaas te vind. Ons vraag, waar het jy gehoor dat 'n geëerde en 'n betroubare leier sy volk uit sy politieke mag, uit sy vaderland, uit sy eie regering uit onderhandel? Ons het nou sulke leiers. Hy sal hulle nie op hierdie verhoog kry nie. Ons vraag, waar het jy gehoor dat 'n lewende volk wat sy vryheid liefhet, wat sy vaderland liefhet, dat hy ja sê vir misleiding en dat hy ja sê vir sy eie vernietiging,
en dat hy ja sê vir oorheersing deur vreemdes. In 1915 het Dr. D.F. Malan gesê, vra die volk om 'n ander bestaande of nog nie bestaande volk te verloor, en hy sal antwoord om die ere Gods beslis nie. Dames en here, kom ons gaan verder. As jy jou volk liefhet, as jy 'n greintjie selfrespek oor het, as jy geregtigheid soek vir jouself en vir ander volke, dan moet jy vir meneer F.B. de Klerk sê, sy uitverkoping aan die buiteland en aan die ANC en aan die kommuniste is onaanvaarbaar en ons begroet dit met 'n eenparige nee. Kom ons kyk na sy pad. Die pad wat hy nou loop is 'n hensop-pad. Hensop onder die vlag van onderhandeling en konsensus en versoening. Hy gee ons volksraad, ons hoogste wetgewende vergadering prys. Hy gee ons kabinet, 'n blanke kabinet, die uitvoerende gesag gee hy prys. Hy gee die beheer oor ons veiligheidsdienste prys, al sê meneer Rolf Canary Meyer ook wat. Ons sê dis 'n pad van neerlaag en verlies. Jy dink jy wen die guns van internasionale gemeenskap. Ons stel dit ook op prys dat ons in die internasionale gemeenskap aanvaar word. Maar nou geskied dit teen die prys van 10.000 lewens en 'n vinnige oorgawe aan die ANC. You want to restore South Africa as an active player in the world economic arena. This has not happened, nor is it likely to happen. Very few countries, banks or multinational corporations or investors who see the revolutionary situation in South Africa and to listen to the threats of nationalization, very few will invest in the new South Africa under communist rule. Your road is a road of defeat. The government believes it could gain the upper hand over the ANC and the Communist Party at the CODESA talks. The National Party has definitely not gained the upper hand in the talks. The ANC and the Communist Party, they have the initiative. The National Party retreats and accepts their demands. The ANC and the Communist Party are negotiating circles around the National Party. Ons sê verder, as jy die wil om te regeer verloor het, kan jy nie vergoed met versoeningspraatjies nie. Ons sê vir die regering, jy bring oneer oor die regering. Jy is 'n onregverdige regering. In plaas daarvan dat jy revolusionêres weerstaan, laat jy hulle vrylik organiseer en wapens inbring, onderhandel jy met hulle om mede-regerders te word oor jou eie volk. Jy verdien om daardie een enkele rede om eenparig verwerp te word met 'n nee. Die skrif sê in Deuteronomium 17 vers 15, jy mag nie iemand wat nie aan jou volk behoort as koning oor jou aanstel nie. En ons sê vir meneer de Klerk, u onderhandel nou om vreemdelinge, voorstanders van kommunisme, mede-regerders oor uw volk te maak. Dit is 'n pad van oneer vir uw eie volk. U vra 'n ja-stem vir 'n keuse van oneer. U bring skande oor ons geskiedenis. Ons geskiedenis toon wel groot foute, maar daar was 'n taaie weerstand teen oorheersing. Daar was 'n taaie stryd vir die land en die eie regering. En daardeur word nou 'n streep getrek. U onterf uw eie volksgenote en u maak ons vaderland tot allemans grond en allemans land. U vra 'n ja vir 'n nuwe nasie, waarin uw eie volk 'n nie-volk sal wees
en geen land van sy eie sal kan hê nie. Niemand anders het ons volk so verdeel as die leiers wat hulle volk wil versoen met integrasie, met magsdeling en met rasgemengdheid en die verlies van eie politieke mag nie. Niemand het ons so verdeel as daardie leiers nie. Die pad van botsing en opstand is die pad wat u nou loop. Van Wyk Lou sê sy diepe reg, as jy 'n trotse volk verkneg, word opstand teen die reg sy reg. Kom ons sê vir mekaar eerlik. Kom ons sê vir mekaar eerlik. Afrikaner, wit man, jy sal nie 'n vryheid oorlewe as jy nie met geregtigheid oorlewe nie. Jy sal nie respek afdwing as jy nie respek gee nie. Jy sal nie vryheid en vrede hê as jy ander volke se vryheid misken nie. Jy kan nie 'n toekoms op onreg bou nie. Jy kan nie 'n toekoms bou op onverskilligheid teenoor God en sy woord nie. Maar dan is dit ook net so waar. Afrikaner, wit man, jy sal ook nie in vryheid en vrede oorlewe as jy die wil om vry te wees verloor nie. En as jy jou wegskaam omdat jy blank is nie. En as jy politieke mag geringskap en dit prys gee en dan absoluut alles daarna verloor nie. Jy sal nie vry wees in goddeloosheid en ongehoorsaamheid of in haat en minagting nie. Jy sal nie vry wees as jy God se ordonnansie vir die volkere verskeidenheid en hulle vestiging aan verskillende woongebiede, as jy dit veronagsaam nie. Volgens die skrif het die volkere verskeidenheid en hulle vestiging aan verskillende woongebiede plaasgevind onder die voorsienige bestel van God. En die volk wat versuim om sy eie Christelike karakter te behou en dit uit te lewe, oortree daardie skrifbeginsel en daardie ordonnansie en hy versaak sy roeping. En nou sê ons vir mekaar, as u ja stem vir integrasie en volksvermenging, as u ja stem vir die vreemde oorheersing wat op u wag uit die uitkoms van Kodesa, dan stem u teen daardie ordonnansie en daardie skrifbeginsel. Ek vra u verder, hoe kan u ja stem vir 'n amptelike godsdienstoefening uit naam van 'n veelgodendom, waar die drie enige God op gelyke voet met ander gode geplaas word? Die regering het dit amptelik goedgekeur by Kodesa. Vriende, vryheid van godsdienst, daarvoor staan ons, maar nie vir gelykheid van die Christelike godsdienst met heidense godsdienste nie. Daar staan jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. En die profeet Jesaja sê by herhaling uit die mond van die Here, buiten my is daar geen ander God nie. En daarom sê ons vandag vir mekaar, Afrikaner, wit man, ons wil 'n vrye volk vir die Here wees. En ons wil dit nie net wees tot op die 17de Maart nie. Ons wil dit nie net tot dan vir mekaar sê nie, maar ook op die 18de Maart en vir geslagte daarna. En ons hier op die verhoog, ons is tydelik. Meneer de Klerk en sy kabinet is tydelik. En Mandela en Slovo en Hani en Mbeki, die ANC is tydelik. Maar lang nadat ons weggeval het, ook die verskeidenheid nog bly handhaaf tot aan die einde van die tyd. Dis waar, ons staan voor 'n geweldige toets, ons staan voor 'n groot uitdaging. Een van die grootste toetse en uitdagings van ons bestaan. Ons kan hom nie ontwyk nie. Maar kom ons sê vir mekaar, ons het nie roekeloos hier ingestorm nie. Maar ons het ingegaan met 'n gebed en met verootmoediging en met die wil van 'n volk wat weier om oorheers te word en wat weier om onder verraad te bok.
when we hear about sanctions and the bloodbath and threats of a bombshell, we say, listen also to what Sir Geoffrey Howe said some 4 years ago. In 1988, Sir Geoffrey Howe told us that sanctions don't work. All the evidence suggests that even the most extreme form of sanctions, comprehensive, mandatory economic sanctions, cannot be effectively imposed. Listen to that. And then we have encouragement from conservative organizations in Britain. And we have a conservative with us here on the platform, Mr. Andrew Smith. And there are other conservatives in Belgium, and in France, and in Germany. Listen to a message from conservatives from London. South Africa's white people have a great culture and heritage. They have the right to exist as a self-governing nation. They have every right and every reason to resist the process that will lead to their incarceration in a Mandela-run unitary socialist state. That is the message. And the bloodbath, we ask now, who will start it? Who will start the bloodbath, if it hasn't started already? The ANC? Do the ANC and Mkhonto, as Israel leaders, think they have all the power and all the weapons on their side? Do they promise a bloodbath to a white nation who refuses to surrender power? Do they offer oppression and domination to a nation who offers to them and their peoples self-determination, freedom to the other peoples? What does Mr. Ruth Meyer mean when he anticipates war at noon on the 18th in the event of a majority no vote? What does he mean? Ons sê vir hom, meneer, in daardie geval, aan wie se kant sal die minister staan? Aan wie se kant sal sy regering staan? En aan wie se kant sal die ja-stemmers dan staan? Vir of teen die geweldenaars? Die keuse tussen ja en nee is duidelik. Ja vir onderhandeling tot oorgawe aan 'n swart regering. En stem nee, en jy stem vir die reg van volkere om hulle self te regeer en vir u eie volk om homself te regeer. And when I listen to Thabo Mbeki, when I listen to him who says, and I quote him, "We will not have another white government if the National Party resigns. Without the support of the security forces, it would be necessary to engage in struggle to make sure the country is not governed by a CP government." I think I speak on behalf of all of you when I say this gathering has news for Mr. Mbeki. First of all, the time for domination of one race or people or over another, that time is past. Secondly, we don't even think in terms of white government over black peoples. We want to govern ourselves. The time for unitary states, comprising various peoples, is also past. And that's why we say no to CODESA and no to Mr. de Klerk and these negotiations. Fourthly, there will never be peaceful domination of a black communist government over the white nation. And so we tell Mr. Mbeki, get rid of your idea of a transitional mixed government. It is a recipe for serious conflict. Further, you need not engage in a struggle to make sure the country is not governed by a CP government. We don't want to govern Bophuthatswana.
or Venda, or the Transkei, or Ciskei, or KwaZulu. But we say, we shall engage in struggle to make sure that we as a white nation is not dominated by communists or terrorists or other peoples. There is no better dispensation for peace between peoples who claim the right to govern themselves, no better recipe than a commonwealth of nations, politically independent, but who are willing to cooperate in the field of economics and foreign affairs and defense, etc. Ons sê openlik aan ander leiers, julle vryheid en selfbeskikking is vir ons, Afrikaners, blankes, baie belangrik. As julle vryheid vir julleself kies en vir julle volke, dan het julle ons ondersteuning daarvoor en ons eis julle ondersteuning vir ons aanspraak op ons vryheid. Ons sal oorleg pleeg oor 'n gemeenebes. Ons sal oorleg pleeg oor die finale grense, oor ekonomiese probleme, oor werkgeleenthede, oor onderwys en sosiale lewe. Ons sal oorleg pleeg oor veiligheid, sodat ons nie in ons land onveilig is nie. En as dit nodig is ons bereid om te sê vir organisasies soos Inkatha, as julle bedreig word deur revolusionêre magte soos die ANC, dan sal ons ter wille van vrede in hierdie Suiderland julle bystaan in daardie geval. A yes vote is for CODESA to create not only an interim government, but a permanent government of which Mr. de Klerk may be a part. A yes vote is for Mr. de Klerk, who does not have the guts to prohibit a terrorist organization like Umkhonto Wesizwe. A yes vote is a vote for a government who has lost its nerve and the will to govern. But the no vote will give you a better chance to choose between a socialist unitary state and a commonwealth of free nations. Die nee-stem, 'n meerderheid van die nee-stem, sal jou in staat stel om weer te stem, meneer de Klerk se regering uit te stem en daar 'n blanke regering te stel, wat oor blank Suid-Afrika sal regeer in vrede met ander volkere en hulle regerders. Die boodskap is, met alle vriendelikheid en alle beslisheid, nee en nogmaals nee. Een guns gedoen deur die referendum uit te skryf. Na die uitslag van Potchefstroom, waar die getuienis reeds oorweldigend was, dat meneer de Klerk van alle plekke in Suid-Afrika juis op Potchefstroom 'n mosie van wantroue gekry het. Want Potchefstroom is eintlik in allesins meneer de Klerk se tuisdorp. En nou dat hy verwerp word deur die Afrikaners van Potchefstroom, nou vlug hy onder die skadu van die Amerikaners en die Britte in om hom te troos. Hy het vir ons geleentheid gegee, hoe moeilik dit ook al is, om op 17 Maart nee te stem in oorweldigende getalle en vir hom en Mandela van die verhoog van die geskiedenis af te keer. En hy het vir ons die geleentheid gegee om hier vandag gedemonstreer word. Ons as Afrikaners, as nasionaliste en ons as konservatiewes hier by mekaar te kom in eendragtige gesindheid om nee te sê en ons land terug te vat van hierdie mense. Skryf, dat die rokke U moet die woorde
op die stembrief goed lees. Hulle sê, ondersteun u die voortsetting van die hervormingsproses wat deur meneer de Klerk op 2 Februarie 1990 aan die gang gesit is om 'n nuwe grondwet deur onderhandeling daar te stel. Maar u sal daaruit sien, die sleutelwoorde is hervormingsproses, die staatspresident, onderhandeling en 'n nuwe grondwet. En as jy nou moet oordeel oor hierdie sake, in die eerste plek die hervorming, ons sit mos met 'n Suid-Afrika wat die sigbare resultate het van die hervormingsproses van die regering. Armoede en ellende, werkloosheid, bankrotskappe, 'n staatsskuld wat nooit meer ophou om te styg nie. Die land, hierdie rykste land in die wêreld, is tot armoede en ellende gebring deur die hervormingsproses van de Klerk. Ons lewe in 'n toestand waar die sigbare resultate van meneer de Klerk se hervormingsproses is moorde op blankes en op die landbehoewes, moorde van boergesinne op die plase, 'n ontsettende styging in die misdaadsyfer in Suid-Afrika soos nog nooit in die geskiedenis nie. En swartes wat uitroep, one settler, one bullet. As dit nie opruiing is van swartes om die blankes te skiet nie, wat is dit dan? Wat sal de Klerk sê as ons mense sê, one black, one bullet? Sal dit nie beskou word as opruiing teen die swartes nie? Natuurlijk al, maar u sien, deur die hervormingsproses is die witman in Suid-Afrika voelvry verklaar. Dit is wat die hervormingsproses van meneer de Klerk bewerkstellig het. Die mense vlug uit Suid-Afrika. Hoeveel van die hooggekwalifiseerde mense het nie al geëmigreer na Amerika en Australië, omdat hulle nie 'n toekoms vir hulself hier sien nie. Dit is die resultaat van hervorming. Ons vlag, ons volkslied word vertrap deur kommuniste soos Feite en Sammy Ramsamy. En wie moet die vlag beskerm as die regering dit nie doen nie? En wat doen meneer de Klerk? Hy was sy hande in onskuld. Hy is nie bereid om die vlag te beskerm nie. Dis die resultaat van die hervorming. Wat gaan nou op die ekonomiese gebied? Ek het daarna verwys. Maar u sien die koerantberigte wat sê dat in Bloemfontein moes 5 vroue al motorkarre gaan was by 'n valstasie om net 'n inkomste te kry. In die Vrystaat gaan blanke vrouens hulle nou verhuur as huisbediendes teen R200 'n maand. Dis die resultaat van die hervorming waarmee ons te doen het. Nog nooit in die geskiedenis was daar soveel armoede en ellende onder die blankes as nou, as gevolg van hierdie hervormingsproses van meneer de Klerk. Verlede jaar se matrikulante kon net 7% werk kry. En blankes hier in Pretoria, 15.000 moet elke maand kos en klere kry, omdat hulle nie kos vir hulle kinders het nie. Dis de Klerk sy hervorming waarvoor hy vir u vra, u moet ja sê. Verlede jaar is elke maand gemiddeld 700 boere weggedryf van hulle plase, as gevolg van die hoë rentekoerse wat in Suid-Afrika op die mense gelei word. Daar is net, hulle praat van ekonomiese groei, daar is net 4 dinge waarop daar ekonomiese groei is. Dis die 4 woorde wat met die D begin. Diefstal, dwelms, dobbel en drink. Dis die enigste groei in die ekonomie as gevolg. En jy moet nie dink dat hierdie dinge in Suid-Afrika gebeur het sommer van self nie. Die regering het in die 80er jare die beleid bepaal dat die blankes se welvaart moet styg met 0,4%.
die swartes moet styg met 3,56%. Nou kan jy dit self uitreken, die swartes se welvaart moet styg 9 maal meer as die witman se. Op watter rede? Op watter rede? Behalwe om die witman te straf. Om die witman te straf deur van sy welvaart weg te neem en aan die swarte te gee. En nou sê ek vir u, die witman van Suid-Afrika skuld die swartman niks nie. Dit is blote uitbuiting en berowing van die witman wat aan die gang is. En daarom sien u, dit is die resultaat, hierdie armoede en die ellende. Maar terwyl blanke vroue moet motorkarre was en as huisbediendes werk, gee meneer de Klerk vir homself verlede jaar 'n salarisverhoging van 205.000 rand per jaar na 217.000 rand per jaar. Dis wat hy dink, hy vir die landwerkers. Ek wil vir u sê, as ons meneer de Klerk kan koop teen die prys wat ons van hom dink, en ons verkoop teen die prys wat hy van homself dink, dan kan ons Suid-Afrika se staatsskuld betaal. Ek het vir u verwys na die hervormingsproses. Wat beteken hierdie onderhandeling waarvan meneer de Klerk praat? Hy sê self vir John Major, hy sê daar is net 2 faktore in die onderhandeling, dit is hy self en die ANC. Hulle is die hoofspelers. Maar wie het hulle aangestel? Hulle het hulle self aangestel. Hulle is die keurkomitee, hulle is self die span, en hulle is self die skeieregters van hierdie speletjie by Kodesa. En nou sê hulle vir ons, nou dat hulle besluit het, 1 mens, 1 stem in 'n onverdeelde Suid-Afrika, alle apartheidswette moet afgeskaf word, nou sê hulle vir ons moet kom sit aan die tafel en onderhandel. Die maak van homself 'n bespotting om, nadat alles wat belangrik is reeds afgehandel is, aan daardie tafel te gaan sit. Vriende, die Nasionale Party en die ANC het reeds oor alle belangrike sake ooreengekom. Agteraf. Die uitlating waarna Dr. Trevor verwys het van Thabo Mbeki. U moet onthou, 'n paar maande gelede het Thabo Mbeki in Washington mense ingelig en daar het hy uitgestippel waaroor die regering en die ANC reeds ooreengekom gehad het. En elke ding wat hy daar gesê het reeds waar geword. En nou sê Thabo Mbeki, as die nee-stem wen, dan sal hier 'n tussentydse regering aangestel word. En nou daag ek daag meneer F.W. de Klerk uit om te ontken dat wat Thabo Mbeki gesê het, die waarheid is. Hier word een van die mees ingrypende stellings gemaak wat in die politiek gemaak kan word. En hy word gemaak deur 'n man wat van tevore al gesê het, hy praat met die gesag van die regering. Ek daag meneer de Klerk uit, sê vir ons, is dit waar dat jy 'n tussentydse regering gaan aanstel as jy hierdie referendum verloor? Want dan meneer de Klerk, soek jy moeilikheid met die witman van Suid-Afrika. As ons die referendum wen en ons word gekil uit ons reg deur 'n ander regering oor ons aan te stel, wat dan nie verbind is daartoe om 'n verkiesing te hou nie, dit sê Thabo Mbeki. Wat beteken hierdie referendum dan, waaraan ons deelneem? En vriende, meneer de Klerk sê dis hy en Mandela wat onderhandel oor die toekoms van die land. Maar Mandela is die leier van die ANC wat beheer word deur die Communistische Party. Die ANC is net die bompakkies van die Communistische Party. By hierdie werkgroepe van Kodesa, in die werkgroep nommer 1, is 75%
van die ANC en die Communistische Party en die Natalse Indiër Kongres en die Transvaalse Indiër Kongres, 75% van hulle verteenwoordigers is geïdentifiseerde kommuniste. In werkgroep 2 is 58% van hulle verteenwoordigers kommuniste. In werkgroep 3, 50%. Die enigste een wat onder 50% is in werkgroep 4, daar is 42% van hulle verteenwoordigers kommuniste. En in werkgroep 5 weer 75% van hulle verteenwoordigers is kommuniste. Alleen nou vir my sê, de Klerk onderhandel met die ANC, hy onderhandel met die Communistische Party in Suid-Afrika, wat net een doel het. En dit is om die wit man te onderwerp aan 'n swart regering. Hy is 'n nederige mannetjie. En dan het hy gehoor dat Mbeki sê, daar kom 'n tussentydse regering. Hierdie week is er gerapporteer dat die Kodesa-gangers sal die tussentydse regering aanstel. So ek kan aanneem, van die begin af sal dit 'n tussentydse regering wees waarin die kommuniste die bootloon gaan voer. En nou, hierdie Kodesa, of soos hy behoort bekend te wees, Kodemsa, een van die Engelssprekenders het gesê, die Kodesa staan vir Communist Conspiracy to Demolish South Africa. Maar die Kodesa is ingestel in opdrag van die Amerikaanse magshebbers. Die ding kom nie uit Suid-Afrika nie. Hulle weet, die kommuniste kon nie die terroristeoorlog wen nie, en soos in elke ander staat waar daar 'n terroristeoorlog was, word die oorwinning deur die kommuniste behaal by die onderhandelingstafel. Die VSA en Brittanje se rol in Suider-Afrika is geskiedenis. Hulle het die witman van Rhodesië getreiter en vertrap totdat hy kommunistische regering aanvaar het. Die Britte en die Amerikaners het nie sanksies opgehef voordat 'n kommunistische regering in Rhodesië was nie. Dit is die Britte en die Amerikaners wat Suidwes-Afrika onder 'n kommunistische regering gebring het. Wil jy nou vir my sê, as hulle bereid is om Rhodesië en Suidwes-Afrika onder kommunistische regerings te bring, hulle sal nie ook Suid-Afrika onder 'n kommunistische regering wil bring nie? Om wat 'n rede? Laat my vir u herinner, al in 1976 het Henry Kissinger gesê, ek wil swart regering in Suid-Afrika hê. Wie is hy? Nou, hom het Jimmy Carter gesê, hy wil 'n swart regering hê. Chester Crocker het dit gesê. Hierdie, Cohen het dit nou ook gesê. En dit was in 76. En nou sê Harry Swartz, die huidige regering se verteenwoordiger in Amerika, wat die taal van hierdie regering daar moet praat. Hy sê binne 2 tot 3 jaar 'n swart regering. En hy sê Mandela die president. Nou, as die Amerikaners in 76 gesê het, daar moet 'n swart regering kom, en hierdie regering kom nou en hy sê dieselfde, dan kan daar toch geen ander afleiding wees nie, as dat hierdie regering loop in die skaduwee van die Amerikaanse mag en hy voer die opdragte uit van die Amerikaanse regering om ook Suid-Afrika se witman onder kommunistische regering te stel, soos in Rhodesië en in Suidwes-Afrika. Maar dit is toch geen geheim dat meneer F.W. de Klerk reeds in die openbaar gesê het, hy is bereid om onder Mandela te dien. Meneer Pik Botha meneer Pik Botha het in 1987 gesê, hy is bereid om onder 'n swart president te dien. Hy was seker nie nigter Terwyl u misglo so te kenne gee oor Pik Botha, een van die mense het nou die dag by 'n vergadering gesê, as hier 'n ander regering kom, sal ons Pik Botha so diep wegsluit
dat sy breakfast hom eers die aand sal bereik. I'm saying that Mr. de Klerk is taking instructions from the American powers that be. Therefore, Mr. Bush said the other day that if a right-wing government takes over in South Africa, they will be hit with a bomb. That was the heading in the Afrikaans newspaper. What right has Mr. Bush or any American politician to interfere in the domestic affairs of South Africa? Unless he abrogates to himself the role of imperialism. Yes, we in South Africa became a sovereign republic in 1961, and no other country in the world has any say over what we as people of South Africa want to do in this country. Mr. Bush cannot deal with his racial problem in America. He has had racial violence there on many occasions, and the blacks there, after 150 years of equality, cannot reach the same economic and social level as the whites. What is the role of the American government in South Africa? If you go up in Pretoria Street, between Pretoria and Schoeman Street, there is being erected something that is nothing else than a fort. A building constructed of reinforced concrete with walls so thick that a bomb cannot even destroy it. They wanted to erect walls of 15 feet, over 4 meters, round the whole area. You are not allowed to enter that area to see what's going on. The Pretoria municipality refuses to give you the plans of that building. And it has been published that this is going to be the communication center for the whole of Africa. And only this month, in Ada Parker's newsletter, it is stated publicly that they have the equipment to monitor every single telephone call in Pretoria. Is this the way in which an embassy acts in a country with which it has friendly relations? No. I want to tell you what the American government has been doing from here in Pretoria. There is a clipping from an American newspaper, Spotlight. It says a secret meeting took place in September that placed the seal of death upon the thousands of black and white South Africans. South African President F.W. de Klerk, 6 members of his cabinet, and top leaders of the African National Congress and the South African Communist Party signed several agreements to take effect in February 1992. And I say, the architects of the communist takeover are the British Foreign Office and the United States State Department. The timetable and most of the planning took place within the walls of the United States Embassy in South Africa. New World Order! Dit is wat gedoen word en de Klerk verroer nie 'n vinger om hierdie uiters aanstootlike inmenging in Suid-Afrika se sake enigstens te stuit nie. Daar was 'n tyd gewees dat there was a time when over the world there was a cry, Yankee, go home. Yankee, go home. En nou vriende, die grondwet wat meneer de Klerk vir u daar wil stel waarvoor hy 'n mandaat vra, as u ja stem,
een Suid-Afrika, een onverdeelde Suid-Afrika, een mens, een stem. En die mense wat moet gaan stem, die duisende en honderdduisende wat moet gaan stem, die miljoene, wat weet hulle van democratie? Wat weet hulle van democratische regering? En hulle wordt geroep om te gaan stem om die witman in Suid-Afrika sy reg te ontneem. U weet mos, wat is die kwalifikasies vir die stelsel van een mens, een stem? Jy moet kan regop loop, jy moet met 'n klip kan gooi en jy moet kan vuur maak. Dan En nou sê ons sê vir die ongekwalifiseerd om 'n nuwe grondwet vir Suid-Afrika te maak is hoegenaamd nie nou die prioriteit nie. Daar is net een groot prioriteit, wet en orde moet herstel word in Suid-Afrika. Dan kan daar word. En as hier 'n ander regering kom en die ANC en die communistische party wil daardie regering omverwerp, dan sal ons net soos die nasionale party by vorige geleenthede sal ons noodmaatreëls instel. Ons sal die agitators en die ondermyners arresteer totdat ons weer wet en orde herstel in Suid-Afrika. In die tweede plek sal ons ekonomiese geregtigheid herstel. Dit moet gedoen word in plaas van grondwette op te stel. 72% van die inkomstebelasting word betaal deur die blankes. Ons is 15% van die bevolking, maar ons moet 72% van die belasting betaal. En dit om te bestee aan swart skole wat afgebrand word, sodat hulle weer herbou kan word. Barbare! En dan vra vir u, wat sal julle doen as julle in die regering word? Ons, soos ek gesê het, ons sal wet en orde herstel, ons sal ekonomiese geregtigheid herstel, en ons sal hierdie departement van meneer Botha afskaf en iets in die plek stel wat daar hier. Iets in die plek stel wat Suid-Afrika se belange in die buiteland behartig en nie ander lande se belange in Suid-Afrika behartig, soos wat die omgeving kan. Daarna sal ons begin om weer op 'n regverdige manier die skeiding van rasse in Suid-Afrika te bewerkstellig, sodat hier orde en vrede kan wees. Moet jy vir u laat vertel, daar is nie alternatief vir hierdie dinge waarmee de Klerk besig is nie. Toe die beleid van apartheid onder Dr. Verwoerd in Suid-Afrika toegepas is, toe was ons inflasiekoers 2% en die groeikoers was 6%. Die rentekoers was 7%. Daar was wet en orde en daar was buitelandse respek. Apartheid het nie misluk nie. Apartheid is verraai deur 'n klomp politieke paproeke in Suid-Afrika. Wanneer u gaan stem, dan is daar enkele vrae waarop u moet antwoord gee. Is u ten gunste van die voortsetting van hierdie hervormingsproses wat moet eindig in 'n ANC-regering? Sê u nee? Is u ten gunste van die voortsetting van hierdie hervormingsproses wat ons blanke vrouens moet laat gaan werk as huisbediendes en motorkar mag wees? Is u ten gunste daarvan dat u kinders in skole gebring word saam met swartes waar ontuig en dwelms en verandering van onderwysers sal plaasvind? Dit is die dinge waarom dit gaan. En vriende, laat my nou vir u sê, daar kom die momente in 'n volk se geskiedenis waar dit aan miskien een mens gegee is om deur sy stem die deurslag te gee. Daarom, die verantwoordelikheid wat op u rus is om elke mens met wie u in aanraking kom te konfronteer met die waarheid en om te beweeg om te stem teen de Klerk en Mandela. A.G. Visser, die digter van die Suikerbosrand, daar in die 20er jare
die gedig geskryf nimmer of nou. En daar lê een van die verse. Hy sê, sal ons die voortrekkerstempel bestendig, heer van sy hoeve en baas van sy plaas, of deur versapping ontaard en lamlendig op ons geboortegrond knecht word en klaas. En dan sê hy, hier is die kruispad, kort is die keuse, maklik die dwaalweg, maar lang die berou. Dit moet u vir u op die hart spel. Hier is die kruispad, kort is die keuse, en daardie keuse moet deurslaggewend wees vir Suid-Afrika. Vriende, die land is ons land. Ons het al met bloed verdedigd. Ons is moeg daarvoor om deur ons vyande uitgemaak te word dat die Afrikaners die onderdrukkers is. Die Afrikaners is die eerste vryheidsvegters in die hele Afrika. Die Afrikaanse taal is die taal van die vryheidsvegters in Afrika. Ons laat ons nie kil uit ons erfenis in hierdie land. Ek vra vir u, staan op, staan saam en staan vas, dan vat ons hierdie land weer terug van die verraaiers. Vriende, hier is 'n dringende telegram vir meneer Leon Lou en dit kom van Beliers. Nadat ons volgende spreker gepraat het, vra ek vir u om rustig te wees dat ons kan afsluit met die sin van die stem. Nou vra ek die leier van die Afrikaner Weerstandsbeweging, vra nou vir meneer Genterbrans om ons toe te spreek. Was daar ooit in die laaste 10 of 20 jaar so lank het u gesmag na eenheid, so lank wou u as regse saamwerk en die helde wat daar die eenheid vir u gegee het is hier op die verhoog Dr. Treunig en meneer Jaap Marijn. Een week of wat gelede was ons nog zwak. En die vijand het het gewekt. En hulle het geteer op ons verdeeldheid. Nou is ons sterk. Want ons is nie meer verdeel nie. Want Andries Treunig en Jaap Marijn is die nieuwe republiekse leiers van Suid-Afrika.
Wanneer ek na die politiek kyk in Suid-Afrika en ek kyk na die patetiese vertoning van die span ja-broers, dan weet ek, dit kan nie anders. Hier kom 'n nuwe regering en hier kom 'n nuwe staatspresident in Suid-Afrika. Die links is daar buite moet weet. Die perde en die manne wat hier verby gery het 'n boodskap aan u gestuur. Dit gaan nie oor die 17de Maart en die uitslag van die referendum. Dit gaan oor die boere se land en dit gaan oor die wit mense se land wat hulle wil steel, en dit maak nie saak referendum of nie referendum. Hierdie land is ons land. Die wêreld daar buite wil dit so graag dat ons die land gesteel het van die swart. Maar ons het niks gesteel. Ons het in hospitale en skole, universiteite en fabrieke en Pelindabas en Iskors en Sassels en snelweë gebou. Ons het beskawing gebring waar daar niks was nie. Die mense wat wil steel, is die ANC, wat hulle eie land, die Gazas, gisteraand 8:30 die laaste springkaan opgevreet het. En nou die hospitale en die skole en die ontwikkeling wil steel. Kyk rondom my u, kyk na die geboue, kyk na Kruger se standbeeld, kyk na die gras waarop hy sit, die bome en hul skaduwee. Dat het die volk gebring. Daar waar net die moordkrale en die dollosgooiers was in Afrika, het ons mense beskawing gebring. Ons het niemand vermoor en niemand vertrap. Ons het in ons armoede en ons alleen wees het ons beskawing en ontwikkeling gebring vir die swartes in Afrika, vir die gekleerdes in Afrika. Daarom is die swartes in Suid-Afrika beter af as enige ander land in Afrika. Daarom loop hulle deur die wildtuin onder die klou van die leeu, onder die pote van die olifant deur 100.000 per jaar, weg van die sogenaamde vrygemaakte Mosambiek na die land van apartheid, want daar is dit beter vir hulle hier op Kerkplein. Ons weet dat die ANC nie geïnteresseerd is in magsdeling. Ons weet die ANC wil nie vrede hê. En ons weet ons staatspresident se stembrief waar hy vra om vrede en om voort te gaan, beteken nie vrede nie. Want jy kan nie vrede hê met mense rondom jou wat nie vrede het met God. Jy kan nie vrede hê met mense wat oorlog verklaar het met God vanself, soos Karl Marx in sy Das Kapitaal dit sê, my taak is nie die organisering van die werkersproletariaat, my taak is die onttroning van God. Watter vrede kan jy hê met mense wat oorlog verklaar het en wie se politieke onderneming dit is om God te ontroon? Daar die verkalte gewetes van wit mense wat sondag na sondag in die kerk sit en bely, die Bybel verander, verdraai, om 'n dodelike wapen maak,
om beskawing en selfs God te vernietig. Hierdie verkiesing, hierdie referendum van die 17de is nie 'n referendum tussen die KP en die NP, dis 'n referendum tussen God en die kommunis. Sê ja! As jy ja sê, dan sê jy ja! Vir die kommunisme, vir die onttroning van God, vir die volëinding van Karl Marx se Das Kapitaal. Die vader het al baie gebaan. Die vader was vier, die vader was vry. Hulle moeite en arbeid in die bergkamme staan. Maar u grawe u al vaster in slawerny. Nou is hier daar, klaar het ons gegrou, klaar het ons gepik, klaar het ons vastgegrawe in slawerny. Die vader het in die Korsas geveg, die vader het in die Britse oorlog geveg. U word deur die geskiedenis gedaag om teen die kommunis en die Satan van self te veg. Wat 'n groter taak, wat 'n groter voorreg is daar, dat die Here in die hemel juis u gekies het, om teen die kommunis te kan staan. Teen die wêreld daar buite, hulle wil dit graag dat kommunisme dood is, maar kommunisme kan nie dood wees solank as wat daar 'n Satan in die hel is. Al wat gebeur het, 'n ekonomies moe, uitgeputte Oos-Europa is verruil vir die rykdomme van Afrika, waar die wêreld se goud en platina en staal en metaal en krom en atoom lê. Hulle wil nie meer Oos-Europa hê. Hulle het oor die lyke van 100 miljoen mense geloop om hom te besit. Hulle wil nou Suid-Afrika hê, wat God weggesteek het oor al die donker eeue, sodat die Romeine en die Grieke en die Britte en die Amerikaners en die Franke hom nie kan kry, sodat u uiteindelik uit die bors van die aarde die klip kan vat om 'n energie donker klip te druk totdat daar energieolie uittap. Dis u land, die kleinste volk op aarde, het God die dierste en die rykste land voorgegee. Dit is die land wat hulle wil hê. Kyk na my hand. Miskien een dag meer of een dag minder, as die getal van my vingers is die dae wat oor is, voordat die toekoms van Suid-Afrika by die stembus besleg word. 10 dae, 'n dubbel handvol dae wat die oor het. Dieselfde stryd wat die in 10 dae moet veg, het die boere in 3 jaar lang geveg. Die vryheid, die soewereiniteit van die Republiek van Suid-Afrika. En God in sy genade gee aan geen mens 'n probleem te groot wat hy nie kan hanteer. God in sy genade het aan hierdie volk 'n probleem gegee wat u kan hanteer en wat u moet hanteer. Veg vir die 10 dae so hard as die burgers in die stryd in 3 bitter jare lang, want dit gaan om dieselfde vryheid van die Republiek van Suid-Afrika. Ag oom, Tannie, hoe oud jy ook al is, hoe siek jy ook al is, ouderdom maak die saak. In die 10 dae is ons ewe oud, ewe swak,
ewe sterk, ewe gesond. In die 10 dae wat oor is, word ons soldate van God drie-enig en van die Republiek van Suid-Afrika. Dit is nie nodig om te praat oor hoe sleg die regering is. Dit is die slegste ding wat 'n vader 'n volk ooit mee kan straf. Dit is die slegste regering van alle volke in die wêreld. Dit gaan nie daaroor. Dit gaan daaroor hoe sterk u is. En vergun my vriende wat het dikwels gehoor het, maar hierdie wondergeleentheid saam met die leiers van die nuwe republiek, Dr. Treurnig, die manne om hom, meneer Morin, om hom kan ek nie laat verbygaan. Eendag was daar 'n koning, groot en magtig en sterk. En die koning het 'n tafel laat dek, en het al sy vriende genooi om aan te sit aan die tafel, en het die vyande van sy pa en sy volk genooi om ook deel te word daarvan. En het rondom die tafel gesit, en het geëet en gedrink, uit die bekers, en uit die goue eetgerei, wat hulle gesteel het in die allerheiligste van die tempel en van die volk. En rondom die tafel sit hulle, en hulle drink en hulle eet. Die heiligdomme van die volk het op die tafel gelê, daaruit het hulle geëet, die goue, die silwer en die koper. En die party het hoogtuig gevoer. En die danseresse het naak op die vloer voor hom gelê. En almal het gesing, en toe opeens verskyn daar teen die muur 'n hand wat skrywe, meni, tekel, ifarsen. En die gastes se danslus het geweier, en die koning agteroor gestuier. En bang skreeu hy, roep die waarsers. En hy het voor hom gestaan, maar niemand het geweet wat die vreemde hand teen die muur skryf, totdat Daniel daar staan. En hy sê, my koning, u is geweg, maar u is te lig gevind. Maar dan skreeu die koning ook dan, wat beteken dit? My koning, u koninkryk sal van u weggeneem word. En daardie nag het koning Balsassar gesterf. Daar is 'n tafel voorberei by Kodessa. En ons koning het die vyande genooi om saam te kom aansit. En alles wat heilig en dierbaar van die volk is, lê op die tafel. Ons reg op grondbesit, ons konstitusie, die lê daar, gelofte dag. Alles en daar word oor besluit. En selfs Jesus Christus is afgeruk van die kruishout, die lê ook op die tafel as Joe Slawe en Krasani oor hom besluit en sy kleed vir 'n tweede keer gedeel word. Hulle besluit, in die nuwe Suid-Afrika bestaan die Christus God van Bloedrivier nie meer. En teen die muur verskyn die hand, meni, tekel, ifarsen. Maar nou, as die hand so skryf en hy so skrywe, sou dit dalk nie vir u en vir my beteken, u is geweg, maar te lig gevind. Hier die geleentheid, u het die leiers, u het die eenheid, u het die geskiedenis, u het die Via Dolorosa, u het Paul Kruger, u het die lewende God, wen die referendum op die 17de maand, u het alles!
die 3 leiers wat vanmôre vir ons kortliks toegespreek het, sê baie dankie. Die stryd wat ons stry, het nie gister begin nie en sal nie môre eindig nie. Laat hierdie gedagtes, laat hierdie leierskap, laat hierdie inspirasie ons sterk maak. Vandag, môre, tot in alle tye. Afrikaners, wees sterk, wees volmoed. Ek vra nou dat ons die eerste en die 4de vers sal sing van ons volkslied en daarmee bid ek u ook die Here se rykste seën toe vir nou en vir die jare wat kom. Dankie. Uit die blauw van onze hemel, uit die liefde van ons ziel, oor ons eeuwige gewerktes, maar die ganse antwoord geef, deur ons werk verlate wagtes, met die kreet van ons gewaag, blys die stem van ons liefde, van ons land Suid-Afrika. Ons antwoord op jou roep sing, ons sal offer wat jy vraag. Ons sal lewe, ons sal sterwe, ons vir jou Suid-Afrika. Op die almag vas vertrouwend, het ons vaderland gebouw. Schenk ons die kracht, o Heere, om de hand op en te hou. Dat die erven van ons vaders, voor ons kinders erven bly. Knechten van die allerhoogste, steun die hele wereld vrij. Soos ons vaderlijk vertrouwend, leer ons vertrouw, o Heer, met ons land en met ons André Kind, kom hier naar die verhoogte, je wordt niet benodigd. En Kosie de Vos ook, alsjeblieft. Kobus Leu, kom hier naar die verhoogte, alsjeblieft. As ook André de Beer, kom hier naar die verhoogte. En Miller en Konrad, kom ook naar die verhoogte, alsjeblieft. Arthur Kemp. During the day I noticed that some firearms were handed in. Could you tell me how many? And there were 60 firearms handed in. What must be stated is that they were all done voluntary. These firearms are being busy returned to the people now as promised. Were there any contraventions of the law besides the horses? Not yet, no. That was the only contravention of the rules governing this particular meeting. And to your knowledge, was anyone hurt in the incident? No, not yet, no. Thanks. Ek wil net hoor. Ja, okay. Wat wil jy hoor? Kan u net vir ons vertel waarom die berede AWB-lede verhoed is om deur te gaan met kerkplein af te ry? Want dit is teenstrydig met die ooreenkoms of die magtiging wat uitgevaardig is om hier byeenkomste te hou. Die magtiging het goedkeuring verleen dat hulle van die ooste kant van Kerkplein afkom en dan met Paul Kree straat af beweeg in 'n suidelike rigting. Wat hulle wel gedoen het, hulle van die Kerkplein afgekom het en dan reguit in 'n oostelike rigting met
met Kerkstraat beweeg. En dit was teenstrydig met die bepalings. En die polisiemanne was nie in staat om hulle te verhoed om deur te breek nie. Is daar enige beserings wat mense opgedoen het? Polisiemanne is nie beseer nie, nee. En hulle was nie in staat om te keer nie, omdat hulle te perd was en die polisiemanne was te voet. Ons sal wel die aangeleentheid ondersoek. Waarheen is die AWB-lede nou? Nee, ons verstand hulle teruggekom met 'n ander roete en hulle is op pad. Hulle is op pad nou met die goedgekeurde optog na die stadsaal. Baie dankie. Precies. Why the AWB members were not allowed to go down Church Street? Okay, they were acting in contradiction with the authority that was given to hold the rally here at Church Square. Authority was given them to leave Church Square on the eastern side and to proceed in a southerly direction with Paul Kruger Street. What they actually did, they came off Church Square on the eastern side and proceeded down Church Street towards Stratham Square, which, as I said, was in contradiction with the authority granted for this particular rally. Anyone hurt? Nobody was hurt. The policemen were unable to prevent this happening because of the mounted men, and they were on foot. The policemen weren't hurt, no, but the incident will be investigated. How many policemen were on duty here today? It's not our policy to actually give the precise numbers of policemen employed, but there were sufficient men here to handle any incident that should happen. Any other incidents of violence that you know of? None whatsoever. It was a very peaceful rally altogether, besides this one incident. Thank you. Thank you very much. My grandfather came from Bristol in England, and so we have an English background which is different to some of my friends that are here today. And my comment would be to Mrs. Sheila Cameron from the National Party, who says that the English-speaking people in this country are just cannon fodder, or voting fodder, as she put it. I'd like to differ with her and tell her that there are many English-speaking people who are still proud of their race, of their descent, and of their heritage. And we'd like to fight for that and save it, and we'll give our lives for it. So this meeting consolidates that feeling and brings it to, crystallizes it for us. Great motivation. There's a lot of talk about a new South Africa. What do you hope a new South Africa? The new South Africa that I hope for would definitely be a South Africa where every people, every nation, every black nation can decide for themselves who their leaders will be. I think that's a basic need of all people, that their leaders will be someone like themselves. A Scot would like a Scot to be his leader. A Canadian would like a Canadian to be his leader. And so we Afrikaans people, or Boere from this part of the world, would like a Boer to be our leader. We would not like a black man to be our leader. We would like the black man to be his own leader and sort out his own lifestyle, as we would like to do for ourselves. How do both live in one country, though? We'd have to partition it. I think that if a Canadian government can come to the point where they can give homelands in Canada to the Indians and the Eskimos, then we can ask on the same basis for a homeland for poor people, for our people. And what do you expect? I'll ask you both ways. What do you expect will happen if a yes vote wins? Well, I think that if a yes vote comes in, we would have as much drama as if a no vote comes in. Both routes are not easy. Sometimes we're accused of choosing an expensive other route, that apartheid would be very expensive. But I think integration is just as expensive, and I think the Western world's proved that. Britain and Canada and the United States have proved that. So there'll be a lot of trouble on that side, because then I think we will have an uprising from the right-wing side. We would not be happy with black government. So there must be some reaction. I'm not going to predict what that reaction is. I think our leaders can do that. But if there's a right-wing win, a no vote win, then I think we can sort out the hassles by talking to the leaders and telling them, you sort out your own lifestyles, we'll sort out ours. We don't want to be your boss, please don't try and be ours. Okay, your name, please. My name, thank you.
Stap ons kort voor! Could you come over here? Do you share what he said? Yes, I agree with him. We had to leave Rhodesia because of a black government. There's no representation. The moment Mugabe got in, he demolished all the white seats. And only for power those at the top. Mugabe lives on aid from Margaret Thatcher, Linda Chalker, and any other European country who wants to throw their British tax or their taxpayers' money down the drain. Well, what do you think South Africa will be like if de Klerk has his way? It'll be total chaos Total in this chaos. country. If he hands over to the ANC, we could pack our bags, and I don't know where to go. Where are the Afrikaners going to go? Where is the white South Africans going to go? You have no faith in Mandela? Not at all. I don't trust the man. Why? He's a snake. They've let him out of jail. Do you think that he's going to be very kind to the whites? Of course he's not. Yep. No black man's trusted. No black man. You can't trust him. And power share is absolutely ridiculous. How can you... They don't share. Have you ever known a black man share a piece of bread with his fellow mate? He guts it first before he gives it to the fellow mate. We've seen it. We've lived in Africa. I'm born in Africa. I know what they're like. My own relatives were murdered by terrorists in Rhodesia, on the Rhodesian War, murdered on their farm, burnt the farmhouse. You know, it almost... What's left? What's left in Rhodesia? Nothing. Nothing's left in Rhodesia. Rhodesia is finished. Malawi is the only stable one, but when Banda goes, finished with Malawi. What's left in Zambia? Even Zambia. What happened to Kenneth Kaunda? You've got no faith in so-called New South Africa? Absolutely, no faith whatsoever. No. It is a gigantic farce from top to bottom. Yeah. It will bring no security, no peace, no hope and no development. I want to remind you, most importantly of all, that sanctions are devised by wicked and evil political policies to bring massive suffering onto hundreds of thousands of people. But those who are implementing those sanctions policies, those who are calling for it, do not wish to partake in any of that suffering themselves. I wish to remind you that businesses are the people that develop at ground level in the country. Yeah, that's how I feel. And who's going to invest in the black government? In Zimbabwe, 3 investments in 10 years. A chewing gum factory, a cooking oil company and a tanning factory. And they were there anyway.
Nobody puts a cent into Zimbabwe. We do not regard nobody. President de We Klerk says except there aid. is no alternative. I mean, he says it'd be nice to have a country that we can call our own, but the fact is the numbers are against us. No, look. How can you ignore that? I wish to comment on that point as detailed as follows. It has taken the blacks 32 years in Zambia to realize that Konda's government brought them no good. Northern Rhodesia was a highly prosperous country in 1960. Now it is a total economic wreck under African socialism. It may take the blacks in South Africa 3 years or 30 years to realize that Mandela and his ANC will bring them no good, but they have to realize it themselves. If they want Mandela, they can have him, but they will realize it, and they will realize it soon. But we as whites in South Africa cannot or will not, and we, under any circumstance, tolerate and accept an ANC takeover in this country. It will bring total chaos for everybody living in it. Thank you. You want to bring back apartheid? Is that what we're talking about? Not apartheid. Each one ruling their own, have their own leaders. I mean, a black man doesn't want to be dominated by a white, and a white man doesn't want to be dominated by a black. It proved conclusively in Zimbabwe. You open your mouth in Zimbabwe, you're thrown into prison. They throw away the key and they forget about you. Well, that's where they talk about power sharing and not... You can't share. Blacks don't share. They never share. They're a selfish nation, and they always will be. Maybe 5 million years' time they will change, but you can't change him. You cannot change his culture. It's bred into him. From the day he's born, it's always there. It's the culture that gets in his way. I've heard people say you can't take the bush out. You cannot, that's right, that's right. Yeah, you must not criticize this issue too much. He is entitled to his political views as much as any other white South African is. But unfortunately, his African socialism will destroy him and his people. But we do not want to be part of it, and we are not going to be part of it. We support our Conservative Party and our right to Christian government in this country for all time and all history. But as I have indicated to you earlier, the black man will realize that he will realize shortly. It might take him 3 years, it might take him 30, but he will realize that African socialism is bad news and it is his self-destruction. Thank you for your time. Yes, besides that, this is a white land with white people. So our land is now taken off from us. And Europe... Just don't go away. You can see flag that absolutely chaos. What would you personally do if the vote was yes? Well, it all depends.